Goedemorgen, dit is donderdagochtend, die 21ste December 2023 en ik groet jullie allemaal hartelijk hier vanuit Swakopmund. Niet te ver van die see af nie, kan jy die klanke in die achtergrond hoor van water wat breek. En ons is diep dankbaar dat ons veilig hier aangekom het, nadat ons laat op die 19e vertrek het. Maar ons is nou hier en ons is veilig by ons bestemming. En dit het my ook laat dink dat het dalk tyd is dat ek oor die volgende klompie daar een bykie net weer een besoek gaan aflê daar by die plek waar dit alles begin het. Daar in Cabinda, Angola, waar ons ook een reis begin het en ons geen idee gehad het hoe die reis gaan eindig nie. En so gebeur het met elke reis wat ons in die lewe aanpak, is dat jy hoop om een sekere bestemming te haal sonder incidente, en dat daar geen probleme langs die pad gaan wees nie. Maar die realiteit het ons nou al geleer, dat dinge nie altyd uitwerk soos beplan nie. Nou, op die 21ste Mei 1985 met operatie Argon het die dinge vir ons skeef geloop en was die bestemming nie soos ons in gedagte gehad het nie. Nodeloos om te sê dat nadat die skietgeveg uitgebreek het en twee van my makkers gesnevel het, is ek gewond 4 keer en gevange geneem en het ek opgeëindig in die Kubaanse militêre tronk in Luanda. En dit is waar die reis aan die een kant geëindig het en aan die ander kant die begin van 'n nuwe reis ingelei het. Want daar is soveel lesse wat ek geleer het daar, dinge waardeur ek moes gaan, dinge wat ek moes verwerk, goed wat ek vandag kan toepas en kan oorvertel, wat ek tot voordeel van myself en ander mense kan gebruik, maar het was vir my eerstens nodig om deur daardie hele proses te gaan. En een van die moeilikste goed wat daar was vir my, was om nie deur die situasie oorweldig te word nie, maar deur in tyd kop te hou, te sorg dat ek die regte beeld uitstraal, al is ek 'n gevangene, dat ek met trots nog steeds in die gevangenis voorkom, dat diegene wat met my werk van die Kubaanse kant af, die Russiese ondervraers, dat daar altyd 'n trots, 'n indruk, voor hulle gehandhaaf moet word. Maar dit was soms moeilik. Dit was moeilik om positief te bly en ek het nie al dag positief gewees nie. Ek het deur geweldige wroeginge gegaan in die tronk, baie vertwyfelinge ervaar. En dit was 'n deurlopende geveg met my Skepper. Want daar in daai sel was dit net ek en my Skepper. Vir 837 dae in eensame opsluiting het dit soms nodig geraak dat ek myself moes herinner waarvan af kom ek. Hoe wil ek graag hê moet hierdie nuwe reis waarop ek is eindig? En dit is nie maklik nie, dit is moeilike dinge. Maar een van die goed wat ek gedoen het, is dat ek het op papier A4 folio's, het ek sekere gedagtes neergeskryf en ek het dit dan teen my selmuur vasgesit. En 'n paar soos, ek is 'n boer, ek wil teruggaan na my land. Ek is tot alles in staat, deur Christus wat my krag gee. My land, my volk, Suid-Afrika.
Verskeie sulke slagspreuke moes ek opsit om myself te herinner dat terwyl ek met hierdie reis besig is, te herinner aan wie is ek, wat is ek, waarin is ek op pad en waar wil ek op eindig. Nou ja, weer eens het die ouwe hoop vir waar die reis gaan eindig, en wanneer hy eindig soos wat ons dit beplan, ons kom veilig by ons bestemmings aan, is daar maar net een woord, dankbaarheid. Dankbaar dat die mens dit oorleef het en dat jy veilig daaraan gekom het. In hierdie baie beproewende gedeelte van my gevangenskap in Angola, terwyl ek met 'n nuwe reis begin het, was dit vir my baie belangrik om derentyd bewus te wees van wie en wat ek is, maar ook dat ek die beste uit hierdie situasie uit moet neem. Daar was geen idee van hoe lyk die toekoms nie. Daar was geen idee op daardie stadium eers dat in 1994 verkiesing sou plaasvind, dat 'n oorgawe net 'n paar jaar na my gevangenskap sou plaasvind in Suid-Afrika. Ek is terug uit die tronk uit vrygelaat, uitgeruil in Maputo vir 133 FAPLA soldate, vir 'n Fransman en 'n Hollander. En na die uitruiling het ek geglo dat daar sal niks in Suid-Afrika verkeerd loop nie, en dat alles wat daar gebeur ook 'n reis is, 'n bestemming is. Min het ek geweet dat 1994 om die draai lê en dat ons in die proses nie gaan opeindig by die bestemming waarop soveel van ons hoop gehad het nie. En daardie bestemming is 'n sterker, groter, beter Suid-Afrika soos ons dit geken het. En toe kom 1994, dis soos 'n onverwagse padongeluk wat jy op jou reis ondergaan, en op jou einde van die dag werk niks uit soos wat jy daaraan geglo het nie, want ek het geglo dat ons as boervolk definitief op pad is na 'n rigting, dat ons standvastig is, dat ons Skepper saam met ons is, en dat ons nie verkeerd sal gaan nie. My teleurstelling en skok, toe in 1994 'n oorgawe gemaak word, was dit vir my amper te veel om te aanvaar. Na die opofferings wat ek en dosyne ander mense, honderde ander mense gebring het, duisende mense gebring het deur hulle diensplig te doen en 'n oorlog betrokke te wees, mense het gesneuwel, ander is gevange geneem in hierdie spesifieke operasie, net ek en alleen in eensame opsluiting. En dan dink 'n mens baie diep oor die begrip van die lewe. Jy vra oor die skepping, jy vra oor die Skepper, jy vra direk vir die Skepper. Dis asof jy amper 'n arrogantie aanneem in daardie oomblikke van alleenheid, 837 dae, dat jy met jou Skepper kan communikeer, hom kan konfronteer oor alles waarin jy geglo het en waarin jy nie glo nie. En nou kom jy by 'n punt kort daarna, waar alles waarin ek geglo het ewe skielik in 1994 tot 'n einde gekom het. Daar het nog 'n reis ten einde geloop. Het ons weer eens met 'n nuwe reis begin, ons as volk. En nou is ons bykans 30 jaar later en steeds is daar nie 'n lig aan die einde van die tonnel nie. Want die laaste 30 jaar het die pad begin sleg raak.
die tier het lang al opgehou, ons rij nou al die diep slaggaten, dongas, uitgespoelde paaien, daar is niks meer wat die koers voor ons voer en toe seepglad uitspel nie. En weet julle, nou weet ons nog steeds nie wat die uiteinde van hierdie rowwe rit gaan wees nie. Want ons weet nie hoe dit gaan uitdraai nie. Net soos wat ek destijds met die aanvang van operatie Argon nie kon dink of glo dat ek gevangen geneem sal word of dat ons eers in 'n kontak sou beland het nie. Net so kon ek nie glo oor hoe my paadjie dan verder sou lyk nie. Het ek nie kon glo, kon indruk dat in 1994 ons regering verandering gaan ervaar na die verkeerde kant toe nie. Net so het ons verwag sal het moeiliker raak as gevolg van onkunde, as gevolg van die voorbeeld van die res van Afrika, want 99% van die kiesers in Suid-Afrika het nog nooit die res van Afrika gesien nie. So hulle kon nie verstaan hoe lyk Afrika teenoor Suid-Afrika in 1994 nie. Maar dat ons kan verwag dat na 30 jaar ons ook maar net 'n Afrika land sou word nie. So oor die volgende paar dae kan ons 'n bietjie hierdie goede bepeins en daaroor praat. Want as ons nie weet wat in die verlede gebeur het nie, ons weet nie waarvanaf ons kom nie, dan is daar geen hoop op 'n suksesvolle eindbestemming in ons reis nie. Ons moet weet waarheen ons reis. Ons moet weet wat ons graag wil bereik. 'N mens klim nie net in jou kar, jy ry in 'n rigting nie. Jy klim in die kar met 'n doel om ergens heen te gaan. Net soos wat ons bedoeling nou was om hier aan die Weskus te kom van Namibië, het ons dit so gedoen en het ons veilig en met groot dankbaarheid hier by ons bestemming aangekom. Maar ons weet nie hoe lyk die reise wat voor lê nie. Ons kan net hoop dat dit is soos ons dink. Goed, geniet vanoggend jou kondensmelk koffie, ja, en moenie oor die feit dat ons op vakansie is die kondensmelk vergeet nie. Ek dink dit is belangrik, die extra soetigheid wat saam met die extra ontspanning dan gaan. Mooi loop, lekker dag vir elkeen van julle en ek gesels dan morgenoggend weer met julle.